Na daai oefening in selfverdediging saam met Zetske, het ek ook 'n bietjie restaurasie nodig. Maar Nadine, jy het 'n ander idee van restaurasie in gedagte. Ja, jy onthou hierdie afgeleefde ou tafel in ons braaikamer. Jo, ek het nou al alles probeer om hierdie tafel te red. Het jy maar aan die brandtrui steek? Nee, dit gaan ons beslis nie doen nie. Ons gaan eerder vir hom 'n tweede asem inblaas. So wat ons gaan doen, is ons gaan hom red met Tjhoko. Okay. Nou ek het hierdie wood grinding tools. Ons gaan dit gebruik om 'n houtgrein op die tafel te skep wat dan ook die tafel 'n ligter voorkoms gaan gee. En dan gaan ons hom afwas. So ek hoef nie so die hele tyd. Jy gaan my wys hoe. Kom ek wys jou een laag en dan gaan alles meer sin maak. Ons gebruik Ishmael's Ish en wat ons gaan doen, ons gaan mooi van hierdie punte werk, net die breedte van 'n kwas. En ons sit 'n lekker soliede laag verf op. En nou gaan ek die Wow. hom net beweeg. Ek druk lekker hard en sonder om op te lig, beweeg ons hom net op die blad. Maak die kantjies mooi skoon. Okay. Gaan jy met die thingamajig werk? Okay. En hoe korter jou. Hoe kleiner is die kwashale se merke. Dis 'n goeie begin, maar jy gaan hierdie moet doen. Nee, ek gaan nie, Ek haal meeste van die goeders af. maar dis ook raai. Is jy reg vir die volgende een? O, Jesus, ek is hakkerig hier saam, want daar het ek my duim deurgetrek. Okay, is dit reg? Ja. Nie gaan ek weer verf, maar jy gaan dit nou alleen doen. Hoor jy, ek hou regtig baie van hierdie afdruk. Hoor, Jo, dit lyk amper soos daai bleached, washed meubels wat 'n mens kry, nê? Is ons nou klaar met hierdie tafel, want hy lyk bly mooi. Nee, ons gaan nou nog 'n wastegniek doen en dan moet nog iets met die pote gebeur. Jy moet sê. Natuurlik, maar nog nie nou nie. Hy moet eers droog word. Terwyl ek en Nadine wag vir hierdie verf om droog te word, gaan ons gou 'n paar geheime uitrou. Sien jy nou. Okay, maar ek en Nadine het nou hierdie tafel 'n mooi houtgrein effek gegee en hy is droog. Nadine, wat is volgende? Volgende gaan ons nou die pote verf met Simon Says. Hier is jou kwas en daar's vir jou verf. Verf kom solied. Ons verf hom solied. Jy weet, geel is 'n gelukkige kleur. So sê hulle. Hoe laat dit jou voel? Maak my aggressief. Nee, ek lieg. Ver is jy? Ek is klaar. Ek slaap. Goed. Okay. Volgende gaan ons 'n waslaag gee op die top en dan gaan ons die pote zoets. Die kleur wat ons gaan gebruik is Elvis Mix. Daar is klamlappe op die vloer. Ons gaan die lap vuil maak met die verf. Nou baie subtiel gaan dit net 'n warm skakering op die blad maak. En ons vee hom net oor die oppervlak. Dit laat hom amper nog ouer lyk. Ja, lyk so mooi. Ek is baie beïndruk met ons tafel. Terwyl jy die top vir ons klaarmaak en beweeg lekker van links na regs, dat dit mooi egalig is, gaan ek vir ons die randjie doen met Ishmael. Ek dink dit alles. Dit lyk egalig. Jo, terwyl ek die waswerk gaan klaar doen, gaan jy met die 100 grein skuurpapier die pote vir ons mooi Afskuur weer na ons het opgeverf. Nee, net hier en daar 'n merk maak. Ek was klaar, jy skuur klaar. Ek is nou al gatvol geskuur. Ek is gatvol gewas. Ek dink ek's klaar. Ek dink dit is nou 'n baie sexy tafel. Gaan ons op 'n plek inskryf. Kom ons doen dit. Kyk net. Moet kyk hoe mooi lyk dit nou. Ek is bitter beïndruk. Ek is bly jy's bitter beïndruk. Ja, jy kan nou tafels verf. Ek het 2 tafels by die huis. My vrou gaan definitief laat ek hierdie moet doen. Kom ons gaan help haar. Okay.